Een ouetjie was opvlieg gistermiddag vir 'n visum aansoek en sal môre weer hier wees van Rwanda. Gister toe behandel ons vergifnis. Die Here het hulle so aangeraak gister. En net na die sessie toe kom hy na my toe sê hy het 'n probleem met vergifnis. Hy sê sy ma was ongetroud, swanger met hom, en op 1 maand oud het sy die land verlaat en hom gelos. Sê en hy het by ander mense groot geword, later stiefpa en stiefma gekry, later het mense hom vertel wie die vrou is. En sy probeer nou jare om net met haar te praat, om vir haar te sê dat hy haar vergewe. Hy sê die laaste keer wat hy daar was daar so 'n klomp mense in. Hy sê hy het wel gesê, kan ek net met jou praat, ek wil jou graag vergewe, want ek is jou kind. Hy sê en sy het hom begin slaan deur sy gesig voor die mense. Hy sê sy wil net nie my vergifnis aanvaar nie. Hy kom van Rwanda af en hy vertel hoe sy pa en sy 4 broers en sy oupa voor sy oë doodgemaak is. En hy het weggekom. Maar die skuldige ouens is toe tronk toe. En toe die Here vir hom gewys, maar hy moet hulle gaan vergewe. Sy ouma het gesê, hy kan nie dit doen nie, hy moet hulle gaan uithaal. Hy moet hulle gaan doodmaak. En hy het gesê, nee, hy kan hulle nie gaan doodmaak nie. Hy het nou 'n Jesus hart gekry, hy moet hulle gaan vergewe. En toe sê hy, maar hy het gegaan, en hy het met baie groot moeite en toestemming gekry om hulle in die tronk te sien. Maar hulle weier om hom te sien, hulle is te bang om hom te sien. Hy sê, nou broer, sit ek en ek kan nie my vergifnis uitspreek nie, wat nou? En ek sê vir hom, weet jy, jou verantwoordelikheid is om maar net die vergifnis met die Here deur te praat. Dis hulle reaksie en hulle verantwoordelikheid as hulle dit nie aanvaar nie. En toe bars hy in trane uit. En hy sê, I am free. I am free. Nie wonderlik nie. So. Ek lees 'n aangrypende boek. Ek dink naas die Bybel een van die aangrypendste boeke wat ek ooit in my lewe gelees het. A Wind in the House of Islam. Ek lees van 'n man met die naam van Mahmoud in Algerië. 'n Moslim, maar hy weet nie eintlik waaroor Islam gaan nie, want hy het net die Arabiese Koran en hy weet nie eintlik wat hy lees nie. Weet nie eintlik wat aangaan in die moskee nie. Hy wil baie graag weet, maar daar's 'n ander Berber daar met die naam van Yusuf en hy vertel net vir Ahmad van Jesus en van God. En Ahmad sê maar nee, ek wil my eie kultuur leer ken. Ek wil Islam leer ken. En die Here gee vir Yusuf die wysheid om hom te sê, nou gaan koop vir jou 'n Franse Koran, dan lees jy hom. En dan praat ons oor wat jy kry. En hy doen toe hierdie rowwe ding. Hy gaan koop vir hom 'n Franse Koran en hy begin hom lees. En nou vra hy die hele tyd vir Yusuf allerhande vrae. En toe eendag toe kom hy by hom en toe sê Yusuf, I found evil inside of me. Hy sê, what is the evil inside of me? En Yusuf sê toe vir hom, ask God to reveal himself to you. En hy het op sy knie gegaan en hy het vir God gevra, openbaar jouself vir my. Hy sê, en toe vol 'n vreugde hom. Hy sê, dis soos elektriese currents wat deur hom gaan. Hy sê, daar het sy journey na Jesus en na God toe begin. Nou sê hy hierdie aangrypende ding. Hy sê, Yusuf put me in touch with God. And from there, God began to change me. Yusuf put me in touch with God. And from there, God began to change me. Ek lees van 'n ander ouetjie, ook daar in die Maghreb, in die noordelike deel van Afrika. Sy naam is Reda. Hy was baie kwaad vir God. Hy is ook 'n moslim. Almal van wie ek lees, moslims. En hy baie kwaad vir God, want sy pa was 'n mujahid, as ek dit nou reg uitspreek. En dis 'n Islam vegter.
En hy's dood in 'n aanval. En toe die imam vir hom gesê, jou pa het vir Allah gesterf. Dis goed dat hy dood is. En van toe af is Reda baie kwaad vir Allah. En hy gee die imam baie drama wanneer hulle by die moskee kom, want hy vra wat hy nie moet vra nie, en allerhande goed. Maar hy hou ook baie van sokker. En hulle het 'n sokkertoernooi, wat 'n klomp Arabiese spanne teen Berber spanne speel. Maar een van die spanne wat toe in die stad inkom, is toe, daar onder hulle is daar toe, hierdie weird klomp mense wat so by mekaar kom, en so vreeslik vriendelik is, en uit 'n ander boek lees. En dit lyk asof hulle bid. Ja, hy weet nie eintlik wat is dit nie. Maar die groot ding kom toe op die dag van die toernooi, is hy toe verskriklik bly, want hulle spannetjie dring deur tot by die finaal. Maar toe hy daai nag, in die middel van die nag wakker word, is hy dodelik siek. En hy kan nie speel nie in die oggend, en hy is nou die nommer 1 speler van die span. En hy kom toe by die coach, en hy sê, ek kan nie vandag speel nie, want ek is verskriklik siek. En hy het hom in sy siek toestand na die veld toe gesleep, en hulle sê toe nie, goed, ons kan sien. En hy stap toe huis toe, maar toe hy huis toe stap toe, op pad huis toe, baie teleurgesteld. Hy sê nog kwaader vir Allah, wat niks goeds op hom toewens nie, sy pa doodmaak, en nou kan hy nie eers sokker speel nie. Hy sê, ek loop hy die mense raak, wat so die boek lees, en sing, die vriendelike mense, en hulle vra vir my siek, hy sê ja. Hy sê, well, we can give you medicine, or prayer. En hy dog, laat hy God 'n laaste kans gee. Hy is nou so kwaad vir hom, want hy weet nou nie tot wie hulle gaan bid nie, want die naam wat hulle met daar in hulle land het is dieselfde vir God, en watter geloof jy ook al is. Hy sê toe hulle vir hom bid, hy sê, the moment they prayed for me, I felt something go out of me. En in 'n oomblik, daar waar hulle vir hom bid, is hy genees. Hy sê nie eers dankie nie. Hulle het nog nie amen gesê nie, toe hardloop hy terug veld toe so vinnig as wat hy kan, en die wedstryd was 5 minute aan, toe sy saam op die veld, en toe wen hulle die wedstryd. Hy sê toe, maar sy hele spannetjie kon dit nie glo nie, sy coach kon dit nie glo nie, die ouens gesê, het iets baie wonderliks gebeur, en hy sê, is daai mense. En hy en 40 van die mede-sokkerspelers in hulle klub, gaan toe na hierdie groep snaakse mense, wat so die boek lees. Ja, en was nie 2 weke later nie, gee 40 van hulle lewens aan Jesus Christus, en hulle begin hom volg. Nie wonderlik nie. Joseph put me in touch with God, and from there God began to change me. These people were there for a sick man. They trusted God, and from there God started to change our community. Een van die swaarste gedeeltes wat ek lees is van 'n man met die naam van Ahmed. Hy kom hier uit Afghanistan, die wes-suidelike Asië, nee. En hy het 'n baie swaar lewe gehad. Hy was 4 jaar oud toe sy familie besluit, hy gaan hulle verteenwoordiger na God toe wees. En toe het sy pa hom gevat, en op by die madrasa, die moslim skool, gaan aflaai, wat baie ver van hulle huise was. En daar moes Ahmed bly. En Ahmed was 6 jaar daar, voordat hy 2 keer kon huis toe gaan. 'n 4-jarige seentjie. My klein seentjie het vanmôre hier verby gehardloop. Toe dink ek, dis nou Ahmed, wat nou daar afgelaai is. En hulle het hom verskriklik gedryf om die Koran te leer. En hy vertel dat toe hy 9 jaar oud was, het hy die hele Koran uit sy kop geken. Ek dink die regte term is hy is 'n hafez, né? Ja. En hulle was toe beïndruk met hom. Sê elke keer as hy 'n fout gemaak het, het hy pak gekry. Maar hy het die hele Koran uit sy kop geken. En hulle het hom toe verder gevat en gesê, ons gaan jou nou verder oplei, dieper in Islam invat. Maar wat hy nie geweet het nie, is hulle het hom opgelei om 'n killer te word, om 'n moordenaar te word. En hy het toe 'n mujahid geword, en deel van die Taliban. En hy sê, hulle het maklik doodgemaak. Hy sê, killing the enemy was like killing a snake.
Hy sê, to kill a snake was to grow Islam. Dit was sy lewensuitkyk. Maar, hy het 'n boetie gehad met die naam van Nasir. En 'n westerling het op 'n manier daar gekom en 'n invloed gehad op die boetie en Nasir het by Jesus uitgekom. En hy het eendag gesels en agtergekom hierdie ding is, en toe het hy na sy leiers toe gegaan en vertel van Nasir en die westerling en nog iemand daar wat nou vir Jesus volg. Hy het nie verstaan wat is Christendom nie. Hy het hulle 'n Jew man genoem. Hy sê, there's a Jew man who changed my brother. Hy het nie verskil tussen 'n Jood en 'n Christen geken nie. En toe het sy leiers vir hom gesê, goed, jou opdrag is om jou boetie te gaan doodmaak. En die ander twee saam. En hy het toe gegaan, hy sê, maar dit het hom in 2 jaar wat hy sy boetie met sy hele wese gesoek het sy boetie en hierdie mense om net die hele tyd ontglip. Hy het net nooit op 'n plek gekom wat hy hulle kon doodmaak nie. Maar daar het toe 'n dag gekom wat hy in sy opleiding op 'n plek gekom het wat hy iemand se kop moes afsny. Hy sê, maar wat sy boetie hulle besig was om te doen is om verskriklik vir hom te bid. En hy sê die man wat hy moes keel afsny het voor hom gekniel en hy sê die manier hoe hulle dit doen is hy sê hulle jy druk jou knie in die ou se rug en dan buig jy hom agteroor en dan hou jy sy kop vas, een of twee ander hou sy kop vas, trek sy kop terug en dan begin jy aan die voorkant en jy sny met sy kop af totdat sy kop afgesny is. Hy sê en hy weet nie wat met hom gebeur het nie. Hy sê die man het daar gestaan en hy het die mes in sy hand gehad en hy het hom teruggebuig en hy was met sy knie in sy rug toe hy verskriklik begin huil. Wat totaal ongehoord is. En hy het weggehardloop. En die ander het hom gaan haal en sy bevelvoerder het toe gesê, as jy nie die man se kop afsny nie, dan maak ons jou vandag saam dood. Maar hy kon nie. En hulle het toe vir hom gesê, goed, al wat jy dan hoef te doen is jy hoef net die man se kop vas te hou. Ons sal sy kop afsny. Wat hy toe gedoen het. En hulle het die man se kop afgesny. En hy sê, hy weet nie hoekom nie. Hy's 'n opgeleide Taliban vegter. Hy sê, maar hy kon dit nie hanteer nie. Hy het net gehardloop en gehardloop en gehardloop so ver as wat hy kon, weg van sy huis en van sy mense en van sy plek. En hy sê toe een nag, hy sê die mense het hom snaaks genoeg uitgelos. Hulle het gedink hulle gaan hom kom haal en hom kom doodmaak, maar omdat hy Taliban was, hy was mujahid, die mense het dit geweet. Hy sê het hulle hom op die busse gelos, hy het daar geslaap, hy sê hulle het hom op die stasies gelos, hy het daar geslaap, en hy wakker word, en die mense het hom kos gebring, want hulle het vir hom sê, hy is een van die hoes in ons omgewing. En hulle het hom, die mense het hom versorg. En toe kom hy 'n nag in 'n kamer, en toe hy die nag in 'n kamer is, toe kry hy 'n droom. 3 maal in 1 nag dieselfde droom gehad, van 'n wit lig, wat na hom toe kom. En hy beskryf dit so, hy sê, dit is 'n wit lig met 'n gesig. Hy sê, en uit die gesig, kry hy 'n boodskap. Daar sal in die oggend 3 mense na jou toe kom, en jy moet hulle boodskap aanvaar. Hy sê, hulle het nie selfone gehad nie, hulle het geen kommunikasie gehad nie, hy het net die nag geslaap, toe hy die oggend wakker word. Wie stap by hom in? Sy broer, en die westerling wat hom na Jesus toe gelei het, en die ander man. Die mense wat hom met hulle lewe vrees, want hy is besig om hulle te soek, om hulle dood te maak. Hulle stap by sy plek in. Hy sê, hy weet nie hoe hulle enigstens ooit kon weet waar hy is nie, want hy was besig om te vlug vir sy eie mense. Hy sê, en toe vertel hy vir hulle, hy het 'n groot nood. En hy het vir die man gesê, how can I find the truth? Hy sê, maar toe die man vir hom enigstens van Jesus wou vertel het, hy gesê, nee, ek wil nie weet nie, ek wil nie weet nie, nie so ver nie. Hy sê, en toe het hy 'n gedagte gekry, en hy deel toe die gedagte, en hy sê toe vir die man, jy het jou Bybel by jou, ek sal jou ruil, ek gee jou my Koran, dan gee jy my jou Bybel, dan lees ek jou Bybel, en jy lees my Koran, en die man sê toe, dis reg. Hy sê, en vir 'n jaar lank het hy die Bybel gelees. Vir 'n jaar lank. En na 'n jaar, toe gaan hy na die man toe, en toe sê hy, ek het Jesus in jou Bybel ontdek, en ek wil hom volg. En na 'n jaar toe,
toe kom hierdie 3 manne, op wie se raad hy moes luister. Dit wat het Josef gesê. They put me in touch with God, and from there, God began to change me. Toe sê hulle, ons moet jou nou doop. Toe sê hy, nee, julle kan my nie nou doop nie. Ek moet eers na my mense toe gaan, ek is hulle geestelike leier. Hulle het my op 4 jaar na die madrasa toe gevat om hulle geestelik reg te hou. En hy het na hulle toe gegaan, na sy pa toe en na sy mense toe, en hy het vir hulle gesê, onthou julle het my as 'n 4-jarige kind afgelaai om julle geestelik te lei. En hulle het gesê, ja, as daar ooit vir ons 'n plek sal wees in die lewe hierna, sal dit wees vanweë jou. En toe sê hy, wel, ek het nou die ware Islam gevind. En ek het Isa al-Masih gevind. Jesus Christus die redder. En ek gaan hom van nou af volg. En as julle regtig na my wil luister, dan sal julle hom saam met my volg. En hulle het vir hom gesê, ons ken jou hele lewe. Ons ken jou hele pad. As dit die openbaring is wat jy van God gekry het, dan volg ons nou vir Jesus Christus saam met jou. En toe daai 3 manne kom om vir Ahmed te doop, toe doop hulle 'n hele familiekring en gedeelte van 'n hele gemeenskap wat Jesus Christus volg. You put me in touch with God, and from there, God began to change me. Die laaste 2 weke, die getuienis en woord van Waldie, my so diep aangeraak. Ek weet nie hoe julle dit ervaar nie. Verlede week so duidelik na my toe gekom, daai totale verlange om net totaal oorgegee te wees aan die gees van die Here. Die gees van God besit te word. En ek het besef in hierdie verhale wat ek gelees het, what was released? The presence of God was released in these people's lives. En ek het myself gevra, wat is my grootste verantwoordelikheid teenoor julle? Dit is belangrik. En wat is julle grootste verantwoordelikheid teenoor julle mense? En wat is ons grootste verantwoordelikheid teenoor God en teenoor die wêreld? En die een ding wat vir my uitgestaan het, is ek dink nie, dit gaan nou vir julle baie snaaks klink. Ek het hierdie jaar al baie snaakse goed gesê, wat party ouens omgekrap het, maar ek gaan weer nog 'n snaakse ding sê. Ek dink nie dis ons grootste verantwoordelikheid om elegante, ja, die Engelse woord is beter, eloquent displays of the gospel, to pursue and provide eloquent displays of the gospel. Ek dink nie dis ons grootste verantwoordelikheid om die evangelie indrukwekkend oor te dra aan mense nie. Sjoe, kan jy so sê? Ek dink nie dis ons grootste verantwoordelikheid om te soek na en te vra vir wonderwerke nie. Ek dink nie eers om die waarheid van die evangelie te preek is ons grootste verantwoordelikheid nie. Ek dink nie eers om die waarheid van die evangelie een op een te getuig teenoor ander mense is ons grootste verantwoordelikheid nie. Dis als belangrike goed wat ek gesê het. Maar wat is ons grootste verantwoordelikheid? Ons grootste verantwoordelikheid is om God te ken en hom bekend te maak. Dis ons grootste verantwoordelikheid. Om God te ken en hom bekend te maak. Toe ek dit vir Marinda verlede week sê, toe sê sy onmiddellik, hoe? En toe antwoord ek haar, ek dink dit behoort 'n mens vas te vang vir die res van jou lewe. Dit behoort ons besig te hou vir 'n leeftyd, hierdie vraag hoe. How to know God and to make him known. Kom ek sê dit, soos wat ek het nou vir vandag vir die studente voorberei het. What do I owe people? I owe people an encounter with God. I owe people an encounter with God. Hierdie verhale, wat het gebeur met hierdie Mahmoud? Yusuf die Berber het hom gebring tot op 'n plek waar dit moontlik was dat hy 'n encounter met God kan hê. Wat het gebeur met Redda, die sokkerspeler? Daai klompie mense in daai groepie wat hom nader geroep het toe hulle die siek man sien, het 'n geleentheid geskep
waar Reda 'n encounter kan hê met God. Wat het gebeur met hierdie verskriklike vegter Ahmed? Sy boetie en die twee ander gelowiges het toe die Here vir hulle gesê het, absoluut instantly obedient gewees, gegaan en gedoen wat God sê en hom op 'n plek gebring dat hy God kan ontmoet. Ek kan mense nie maak God ontmoet nie. God kan mense ontmoet. Maar ek en jy moet die plek en die geleentheid daarvoor skep. Dis my grootste droom vir hierdie studente, nie dat hulle sal leer kerke plant nie, nie dat hulle sal leer om die evangelie effektief te verkondig nie, ja, mag hulle dit doen, nie dat hulle gaan baie prakties doen in die omgewing, julle sal hulle dalk raak sien, dis nie net teorie nie, hulle gaan nie net 'n klomp tools leer nie, die belangrikste ding vir hulle om te hê, in hierdie 3 weke, en daarvoor moet julle bid, is 'n encounter with God, 'n ontmoeting met die lewende God. So wat ek ook al doen, en wat ons in die gemeente doen, ons moet alles wat ons doen, so doen, dat die moontlikheid bestaan vir mense om ontmoeting met God te hê. As ons 'n erediens so lei, en mense kan nie ontmoeting met God hê nie, dan het ons droog gemaak. As ek by vriende gekuier het, en daar was nie 'n geleentheid dat ons 'n encounter met God kan hê nie, was dit 'n hopelose kuier. As ek ergens in die samelewing was, en daar was nie 'n opportunity for people to have a divine encounter nie. Sjoe, ek onthou partymal jare terug, vorige gemeente waar ons was, die Here, ons was so dom, ons was so naïef, op party Sondag het ons in die kerk gekom, en dan was ons so bewus van die Here se teenwoordigheid, dat ons net daar gesit. Party mense het vreeslik vies geword, dat hulle nou nie 'n preek kry nie. Maar weet julle wat, daai stilte van daar sit, het gemaak dat mense 'n encounter met God het. Daar het mense opgestorm en gesê, weet julle wat het nou net met my gebeur? Ek onthou hierdie ou maat wat my gesoek het. Ons was in 'n passie spele en ons almal se hare het hier op ons skouers gehang, ons het wild en de mekaar gelyk. En hierdie ou het daar gesit in die kerk, en in 'n oomblik van stilte het die Heilige Gees gekom om hom aangeraak. Hy het nie geweet wat met hom gebeur nie. Hy sê dis soos 'n bliksemstraal wat van sy kop tot by sy voete deurgegaan het. Hy het gedink die kerk het een of ander elektriese failure gehad, en daar was groot moeilikheid, en toe sien hy nie sy vrou langs hom het geroer nie, niemand langs hom het geroer nie. Hy het God ontmoet. En hy het my gesoek, hy kon my vir 2 weke nie kry nie. En toe hy my na 2 weke kry, toe sê hy vir my, weet jy wat het met my gebeur? Toe sê ek vir hom, Henk, wat het ek gesê? Ek moet daai preek onthou. Toe sê hy, ek het geen idee wat jy gesê het nie. Dit was in totale stilte, wat die Heilige Gees gekom het, en hy het my aangeraak. But there was an opportunity for God to encounter the man. Sy hele lewe daar verander. Hy het radikaal die Here begin dien. Dieselfde ou wat gesterf het op die muurbaalbaan, toe ek en hy 'n pot muurbal gespeel het. Dit spreek my so aan. 1 Korinte 2 vers 4. Julle dit wil huis toe vat, 1 Korinte 2 vers 4. Die boodskap wat ek verkondig, het julle oortuig. Nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. 'n Ander vertaling sê, die boodskap wat ek verkondig, het nie bestaan uit oortuigende woorde van wysheid nie, maar uit 'n demonstrasie van gees en krag. Uit 'n demonstrasie van gees en krag. Julle verlang julle ook meer na 'n demonstrasie van gees en krag in ons gemeente en in julle lewe. Weet julle, wat my al hoe meer beïndruk, is mense word nie oortuig deur ons insigte nie. Hier's interessante ouens hier, die Afrikaanse ouetjie wat ek hier bekend gestel het, was 'n NG dominee in PE, hulle doen goed anders as ons, ek dink hulle doop klein babatjies en ons groot mense en so aan, en wie weet wat, ek dink is ouens wat baie verskillend is. Ek dink is ouens wat vanmôre vir die heel eerste keer in hulle lewe in 'n plek ingestap het wat so lyk en ons dit kerk noem. En is nie myne nie. Maar weet julle wat? Ons oortuiginge verander nie mense nie. Ek het gisterand saam met 4 dierbare pelle gekuier. En ons het oor lekker interessante goed gesels. Ons het byvoorbeeld gepraat daaroor hoe bedien 'n mens die gay gemeenskap. En weet julle wat, ek dink nie my opinie het een van hulle verander nie. Want weet julle wat? Ons insigte verander mense nie.
Weet julle dat ons gawes nie eers mense verander nie? Ek het wonderlike gawes hê, maar dit verander nie mense nie. Ek onthou ek kom in die Oekraïne in 'n unregistered Pentecostal church, Filip Savatska, se gemeente. Ek is nou daar, en ek is die eerste keer daar, en ek weet nie hoe jy ook daar was nie. Die eerste keer was jy by, ek dink was alleen. En nou moet ek optree voor die leiers. Maar ek weet nie wat daai ouens glo en wat hulle doen nie. Maar toe ek nou klaar gepreek en klaar alles gedoen het, toe sê die pastor, "Does God have a word for any of these people?" Yes, toe kry ek 'n interessante gedagte. Hier's 'n vroukie wat so daar sit waar Erik nou sit, en ek kry die gedagte, die vroukie is vreeslik bang sy gaan dood aan kanker. En ek sê wel, ek weet nie, het kan nou die aardappels wees wat ek geëet het, maar ek kry nou die gedagte dat hierdie tannie is baie bang sy gaan dood aan kanker. En die volgende oomblik, toe is dit in rep en roer daar, en ek sê, wat is dit nou? Hulle sê, hierdie vrou sy is die vrou in ons gemeenskap met kanker. En sy het deur 'n ellelange behandeling gegaan, en hierdie week is haar kanker skoon verklaar deur die spesialiste, en sy het net vanaand voor jy gekom het, vir ons gesê, al is sy hoeskoon, is sy so bevrees, sy gaan sterf van kanker. Ja. Maar weet julle wat? Selfs die feit dat die Here my gawe van profesie gegee het, gawe van kennis, op daai oomblik, dit is nie noodwendig dat dit mense verander nie. My vermoë om die waarheid effektief te kan oordra. Nee, mense vat dit nie, dis als belangrike goed, maar dis sekondêr, want wat het mense nodig? People need God, punt. People need God. Gerard en sy opinies, Gerard en sy gawes, Gerard en sy wonderlike vermoëns, en for that matter enige een van julle, gaan nie 'n mens verander nie. So wat het mense nodig? Mense het God nodig. En hoe ervaar mense God? Encountering the power of God is encountering God. God en sy krag gaan hand aan hand. Dis interessant. En elkeen, ek lees nou hierdie boek. Neville, jy moet daai boek kry. Maar dis merkwaardig. En dis interessant hoe die ouens sekere waarhede kry oor Isa wat hulle in die Koran lees, en hoe hulle die hele waarheid kry as hulle die Nuwe Testament begin lees, en is wonderlike goed hulle verander, maar weet hulle, elkeen het omtrent 'n verhaal van, of ek is genees van iets, of die Here het 'n wonderlike ding daar gedoen, of het een of ander wonderwerk. God het sy krag aan hulle geopenbaar, en daarom het hulle gedraai. Nie omdat hulle maar net 'n klomp kennis gekry het, selfs uit die Bybel nie. Sjoe. Wel, ek kan dit oor my eie lewe getuig. Waar het my en Marinda se lewens begin verander? Toe ons allerhande charismatiese goed gelees het? Nee. Waar het ons lewens verander? Ons lewe het verander toe ons klein ou seentjie, ons terugkom van 'n spesialis af, en die spesialis sê sy brein het nie ontwikkel nie, die linker helfte van sy brein is afwesig, en hy gaan heeltemal hy is heeltemal 'n waterhoofie, en hy het absoluut geen kans op 'n normale lewe nie, ons moet 'n abortus doen. 'n Katholieke priester, 'n Anglikaanse priester, 'n Methodiste priester, mense wat kom en sê, ons gaan nie opgee op God nie. En ons sê, man, ons glo nie dat God hierdie brein kan verander nie, hulle sê, maar ons doen. En ek het net regtig nie geglo, breinweefsel is soos, sy ou nie 'n arm het, hy word sonder 'n arm gebore, ek gaan nie bid vir jou kind as hy sonder 'n arm gebore word, dat hy arm kry nie. Hier sê die sonars en die plate en al die goed sê duidelik, al die spesialiste bevestig dit, hierdie kind, die helfte van sy brein is afwesig. Wat het ons verander? Die feit dat hy normaal gebore is, die feit dat hy op 2 jaar al fantasties kon praat, die feit dat die Here hom aangeraak het, die feit dat die Here hom gebruik het, die feit dat die Here hierdie klein seentjie wat nie moes leef nie, op 4 jaar oud, kom ek in die huis en dan huil hy in sy bed, en dan sê ek, hoekom huil jy in die bed? En sê hy, want my maatjies ken nie vir Jesus nie. En ewe skielik begin hy my uitvra oor die wêreld. Hierdie Gert Roots wat hier gestaan het, Lukas het begin bid vir Nepal. Toe sê Gert Roots, waarheen kan ek gaan? Toe sê ek weet nie waarheen ek kan gaan nie, maar my kind bid vir Nepal. En ek dink nie, hy weet waar is Nepal nie. Ons daai wonderwerke in ons lewe begin sien het, kon ons nie, ons kon nie meer anders, ons kon nie meer dieselfde bly nie, die Here het ons omgekeer en verander. Sien, God and His power goes hand in hand. Wanneer die Here hom openbaar, sien jy hom in krag.
Ek kan baie voorbeelde noem, ons het nou vir julle 'n klomp genoem. My vriend Pieter Stoffberg, wat het hy vir my kom sê? Wat het ons gemeenskap daai tyd verander? 'n Prokureur wat vir my kom sê het, ek soek na die krag van God. En ek vir hom sê, ek sal vir jou bid, en hy sê, jy kan nie vir my bid nie, want jy het dit nie. En ons het saam na die krag van God gesoek, en die krag van God het ons oorweldig en oorval. En daai periode het vir siek mense gebid, en dan skrik ons dood as hulle gesond word. Hou jy Wessel? Daai vir Kobus van Wyk, ek kyk nou nog op Facebook vir Kobus. Beroerte aanval gehad, nie 'n kans gehad om te lewe nie. Spesialis het my laat weet, ons moet alles in ons vermoë doen, want Kobus bly in 'n baie mooi dubbelverdieping huis, maar hy gaan dit nooit weer kan gebruik nie. Sy huis moet verander word voordat hy kan terugkom. Hy kan nie praat nie en sy linkerhelfte is verlam. En 10 dae later is hy terug by die werk. Ons kon dit nie glo nie. Want wanneer God homself so manifesteer, kan 'n mens dit nie glo nie. Maar weet jy wat? Wanneer jy begin besef, dis God, dan verander jou lewe. So what do we need? We need to release, to see the release of the power of God. Stem julle saam? Het julle behoefte daarna? Ek verlang dit met my hele wese, weer in die tyd waarin ons lewe. En sal hy dit vir ons gee? Ja, want God is julle ouens gebruik altyd hierdie baie swaar woord. He's a covenant God. Ek hou daarvan om te sê, he's a word keeper. God is 'n woordhouer. 'n woordhouer. Ek het so 'n paar woordhouers in my lewe geken. Een was my pa. As hy vir my gesê het, dit sal gebeur op daai dag, dan het ek nooit meer daaroor ge-worry nie, want my pa was 'n woordhouer. En iets daarvan het in my lewe gebeur, en dit maak nie saak wat gebeur nie, maar as iemand vir my iets sê, dan hou ek die voorbeeld van my pa, want as hy sy woord gegee het hy sy woord gegee, al gebeur wat. As hy vir 'n ou, my ma baie kwaad gemaak, as hy vir 'n ou vanoggend by die kerk gesê het, ek sien jou vanaand daar, dan kan die koning van watter land ook al kom kuier, dan staan my pa Sondagmiddag in die middel van die gesprek op en sê, verskoon my, ek gaan gou kerk toe. Want hy het sy woord gegee. Staan julle, nou die Here, he's a word keeper. He's a word keeper. And you know what? He loves us and he has a relationship with us. And God has boundaries. Het julle geweet, God het ook boundaries. Hy is relationally bound ten opsigte van alles wat hy ons beloof. Hy moet dit hou. As God in ons beloftes maak, moet hy dit hou, want hy is God. Dis die waarheid. En wat sê hy? Wat sê hy? Johannes 15 vers 7, as julle in my bly, en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê, en julle sal dit kry. Ek het al 'n paar keer ervaar, dat die Here nie sy woord hou. Dit mag vir my so gevoel het. Maar kom ons kyk net 'n bietjie daarna. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done to you. I want to translate it into Gerard's Bible. Okay? If you abide in me and my words abide in you. Ek sal dit so vertaal. If we become like Jesus through obedience, we can ask whatever we want. If we become, want dis, if you abide in me, met ander woorde, and I abide in you, met ander woorde, as julle, soos ek word, en ek gaan in julle wees, as daar so 'n eenheid tussen ons plaasvind, my hart en julle begin klop, en julle hart en my begin klop, dan kan julle vra wat julle wil, en hoe gebeur dit? Dit gebeur deur gehoorsaamheid. Die Here sê, as julle my opdragte gehoorsaam, dan abide julle, dan bly julle in my. Weet julle wat, daai soort van obedience, wat maak dit los? Dit maak God se teenwoordigheid los, dit maak God se krag los, en dit maak God se heerlikheid los. Dis die waarheid. Wie is daai julle? If you abide in me, wie is daai julle? Dis julle wat soos Jesus word. Dis julle wat soos Jesus word, want as daar een ding is wat Vader vertrou mense wat soos Jesus word. So Vader kan ons mense vertrou wat soos hy word. Vader kan ons mense vertrou wat in hom abide, en hy en hulle. Want hulle sal mos nie nonsens vra nie. Julle kan enigiets vra, maar wat sal 'n mens vra as jy soos Jesus word? Jy sal vra wat Jesus vra. So sal jy noodwendig, as jy dit nie nodig het nie, 'n Rolls Royce vra. Nee man, Jesus sou nie. So jy sal soos Jesus vra. En wat vra Jesus? Waarvan hou Jesus? As ons nou Jesus leer ken, waarvan hou Jesus?
Jesus het 'n begeerte dat die krag van God geopenbaar word in die lewe van die gebroke wêreld. Dis Jesus se hele hart. So kom hy na die aarde toe gekom het, sodat God se krag geopenbaar kan word in die gebroke wêreld. En as ons dit vra, ons kan enige iets daar rondom vra. Ons sal dit kry. As ons enige iets vra wat na Jesus lyk en klink, sal Vader dit vir ons gee, as ons in gehoorsaamheid aan hom lewe. If we become like Jesus. So julle, ek dink God en sy krag is sinoniem. Ek dink God en sy wonderwerke is sinoniem. Ons moet nie bang wees daarvoor nie. Ek dink as ons kan die Here begin vertrou vir sy krag. Ons kan die Here begin vertrou vir sy wonderwerke, want dit lyk vir my movement, kerkplanting, groei, vind nie plaas daar sonder nie. Dis waar God se krag geopenbaar word. Dis waar God se wonderwerke geopenbaar word. Wat Taliban leiers soos Ahmed draai. Wil julle hê ISIS leiers moet draai? Wel, hier het ons getuienisse van hulle wat draai in Jesus se naam. Hulle draai. Wat sien hulle? Hulle sien die krag van God geopenbaar, die liefde van God geopenbaar deur mense wat na hulle toe kom. So hoe gaan hulle dit sien, julle? Hoe gaan mense die krag van God geopenbaar sien? Wel, waar moet ons begin? Ons moet begin deur die getuienisse van wat God in ons lewe doen te deel. Dis baie belangrik. Dis wat die Here sê. If we testify, sê hy in Markus, hy sê, if we testify, he comes to confirm with power. So as ons God se woord getuig, as ons die werke van God in ons lewe getuig, dan kom die Here dit bevestig met krag. Het julle die verhaal van Lukas vertel? En daai verhaal het ons al omtrent in elke kontinent van die aarde vertel. En die Here het dit al so kragtig gebruik. Want wanneer mense dit hoor, en wanneer die getuienisse oor God se groot werke bekend word, dan kom mense op 'n plek het hulle oopstel. Dan skep dit 'n geleentheid vir die Heilige Gees om te werk. En wanneer 'n mens daai geleentheid vir die Heilige Gees skep om te werk, dan gebeur daar 'n kragtige ding. Ja, dit is vir my absoluut wonderlik. Toe Waldie vir ons vertel het van hoe die Here nou die dag sy dogtertjie gered het. Met 'n naalstringetjie om die nek, en die babatjie wil nie kom nie, en die babatjie wil nie kom nie, en die babatjie wil nie kom. En die hele boodskap van God se voorsiening. Het julle nie geweldig diep aangeraak nie? Kan dit julle nie by 'n plek bring, dat julle ook julleself oopstel vir die Heilige Gees, om julle en julle gesinne ook so te beskerm, en by te staan nie? Ja, ek gaan sommer hier stop. Die Here het gekies om hom te openbaar aan mense wat hulle self aan hom oorgee. Die Here het gekies om homself te openbaar aan mense wat hulle self op hom werp. Wil julle daartoe nooi? Wil vir julle vra? Kom ons werp onsself op God. Kom ons gee hom geleentheid. Jy kan bid. Ek ervaar dat die Here se teenwoordigheid is so groot, Here. En dat U vir ons sê, draai na my toe. Draai jou aangesig na my toe en ontvang my heerlikheid. Heilige God, ons wil ons hele lewe vir U oopmaak. Want dit is al wat saak maak, is om U te ken. Heilige Gees, Spirit of the living God, Spirit of the living God, Spirit of Jesus, we call upon your name. We call on the name of the living God, our Creator, the God of light, the God of love, the God that is righteous and just, the Holy God, the three-in-one, God of mercy and grace. We call upon your name
to abide with us. We want to give our life to you. Holy Spirit, fill our hearts with your presence. We love you. We love you. We want to be touched by you, God. We repent our sin. We repent our sin of our fathers and our mothers. We want to be clean and want to be in your light. Jesus, touch us. We are speaking to the living God. We are opening our hearts to you. Touch us. Here, vernuwe ons gedagtes, dat ons nie negatief sal dink nie, maar dat ons in die regte verhouding tot U sal staan. En Here, dat ons die vuilklere van ons sal afhaal en sal weggooi en sal agterlaat en dat ons sal aantrek die nuwe kleed wat U vir ons gee. En Here, dat ons wil heilig lewe, want U sê so. Ek is heilig, daarom wees heilig. Shavaku davakara tatomati, davakala ratotomamasha, avaru tavakate tavakatopa, harina mamashala ratototopa papa, duvaku lara. Oh, my dear children, I love you. I call you by your name. Come to me. Don't turn your face away. Don't keep yourself busy. And don't live under the lie. I am God. I am. I am.